Goeiemôre, wat 'n voorreg om saam met jou te kuier op so 'n pragtige Sondag. Ons lekker reënerig hier in Pretoria. En glo dat jy 'n lekker naweek agterreg en dat jy uitsien vir 'n besonderse mooi week wat voorlê. Wikus, Renier, lekker om saam met julle almal te kuier. Elmarie, Monica, almal wat ingeskakel is, baie welkom. Marlene, goeiemôre. Colette, Alta, kan nie glo dat 'n week is verby en 'n nuwe week begin. 16de. Ja, tyd stap. Tyd wag nie vir ons nie. En dit is lekker om saam jou te kuier en glo vanoggend en vanaand se diens 8uur gaan jy net so baie geniet soos ek elke keer, jy weet, na diens die boodskap weer na luister en dan besef, die Here het met ons gepraat en vanoggend weet ek dat die Here ook met jou wil praat en dat die Here ook deur sy woord homself aan jou wil kom openbaar. Mag jy ook vanoggend so seën uit die hand van die Here ontvang en daar op die markplein waar jy en ek elke dag beweeg, dat ons daar verskil sal maak. Tyd stap. Tyd is kosbaar. Ek dink ons besef elke dag hoe belangrik dit is dat ons 'n merk laat, 'n goeie merk los in ons nabye omgewing en tussen mense. Jy weet, ons besef nie altyd nie, maar tyd is kosbaar en ons moet die tyd uitkoop. En vanoggend wil ek vir jou sê dat ons moet, amper wil ek die woord gebruik, in ons pasoppens wees, dat ons nie so alles najag, dat ons die essensie van die nou oomblik, die belangrikheid van nou sommer mis nie. Jaco, lekker om jou te sien. Teë, baie welkom. Yvonne, so vir julle ook sê, Justin het gister laat maar veilig in Frankryk aangekom, ingeboek en gesê, pa, ek praat môre met jou, ek is moeg. Jy weet, bykans 18 ure op die vlug gewees en maar hy is veilig in Frankryk en glo dat die volgende jaar 'n goeie jaar vir hom ook gaan wees. En vir jou wat ook vanoggend, jy weet, kinders het iewerste wat werk en iewerste dalk op ander plekke bly wat jy oor bekommerd is, ons bid vir hulle veiligheid en ook hulle beskerming. En mag jy ook vanoggend daai berusting kry dat God is in beheer. God is in beheer. Vader, wat 'n voorreg dat ons vanoggend sommer net so saam kan stil word voor U op so pragtige mooi oggend. En my gebed is dat hierdie man en vrou wat vanoggend saam luister, ook sal geniet U heerlikheid en ook sommer net U liefde en beskerming. Dankie dat U vanoggend, Here, so getroue God is dat U ons in die holte van die hand hou. Dankie vanoggend vir mekaar. Dankie vir hierdie aanlyn kerk wat ons het om altyd te kan vir mekaar bid en in te tree, mekaar by die Here se voete neer te lê. En op so 'n pragtige oggend waar Here hierdie week klaarmaak en 'n nuwe week begin, is my gebed dat U vir hierdie man en vrou sal versterk met krag en heerlikheid en dat hy en sy wat vanoggend bekommerd is en vanoggend, Here, nie weet wat ek kan doen nie, vir hulle sal oplig, hulle sal vashou, Here, en hulle situasie wat hulle gebed is, sommer sal omdop. Here, ons reik uit vanoggend met 'n hart van dankbaarheid om te sê, ons loof U, ons eer U. Dankie vir nog 'n week wat U ons gedra het en vir 'n week wat voorlê, lê ons by voete en ons sê dankie vir hierdie nuwe week. Here, gaan vooruit en maak hierdie man en vrou se paai gelyk. Is my gebed in Jesus se naam. Amen. Ek het donderdag aan ongelukkig is die opname vir een of ander rede nie op die lug gesuif nie. Jammer daaroor, maar ons was donderdag aan by die 17,000 mense
wat saam gebid en die aangesig van die Here gesoek het. Ek moet vir jou sê, ek het Vrydagoggend so bewus gewees van, jy weet dat God nooit teleurstel en nooit ons alleen laat nie. En ek wil vanoggend ook vir jou sê, dat God jou nooit sal begewe en jou nooit sal verlaat nie. Baie welkom by ons aanlyn oggenddiens en jy is meer as welkom om my nommer verskyn. Ek sien Elmarie het al reeds op TikTok gesit en ek weet ook hy gaan nou verskyn op Facebook. As jy graag op ons WhatsApp groepe wil wees waar hierdie boodskappe in PDF formaat geplaas word na elke diens, dan kan jy sê, Stef, som op WhatsApp, laai my op die groep en jy sal elke aand sy boodskappe ontvang en dan as ek dagstukkies doen, plaas ek dit ook sommer dan. Jy is op die regte plek op 'n Sondagoggend. En ek gaan vanoggend so 'n stukkie lees uit Kolossense 4 uit en dan gaan ek praat oor alles is reg, al is alles nie altyd reg nie. Hoekom sê ek dit? Nou vanoggend het ek vir jou 'n besonderse woord wat ek met jou wil deel, maar in Kolossense 4 vind ons vir Paulus en ek wil vir jou 'n paar versies lees hy. Daar vanaf vers 10 af. En ek gaan 8 versies lees en hou net so 'n bietjie vas en probeer jou in hierdie prentjie kry van Paulus wat in die tronk sit en hy skryf hierso uit die tronk uit en hy sê hierso dit is 'n paar van sy laaste woorde wat hy tot siens sê vir die gemeentes. En hier sit hy in die tronk en hy skryf 'n brief, maar hoor die toon van hierdie man se wat hy neerpen en die dankbaarheid. Terwyl hy in 'n tronk sit, sê hy, Aristarchus stuur vir julle groete. Hy is saam met my hier in die tronk. Markus, Barnabas se neef stuur ook groete. Ontvang hom asseblief goed wanneer hy daar aankom. Julle weet mos wat om te doen. Jesus, wie se ander naam Justus is. Dit is nou 'n man wat saam met hulle ook beweeg het en die evangelie verkondig het, stuur ook groete. Hierdie mans is die enigste Jode wat eintyd saam met my bly werk het om God koning in mense se lewens te maak. Glo my. Hulle het al baie vir my beteken. So hy skryf uit 'n gevangenis uit en ek dink mense wat hom mans wat hom besoek wat hy uitstuur met briewe om mense te gaan bemoedig. Is mooi. Uit sy omstandighede. Alles is reg, al is alles nie reg nie. En dan skryf hy vers 12 en hy sê, en dan is daar natuurlik Epafras wat julle so goed ken. Hy het my gevra om julle spesiaal namens hom te groet. Hy gee al sy tyd en energie vir Jesus. As ons maar net hoor, bid hy baie ernstig vir julle, veral vir julle geestelike volwassenheid. En hy vra God om julle te help en nie 'n duim van koers af te wyk nie. Hy bid dat julle lewe al hoe meer sal word soos God dit wil hê. Ek kan julle verseker. Hy bid ernstig. Hoor wat sê hy? Ek kan julle verseker. Hy bid ernstig vir julle in Kolosse, as ook vir die gelowiges in Laodicea en Hierapolis. Geliefde dokter Lukas. Nou Lukas was 'n dokter gewees. Stuur ook groete en Demas stuur groete. Sê asseblief groete namens my groete vir die Christene in Laodicea. Nou sê hy, moet ook nie vergeet van Nimfa en die gemeente wat in haar huis kerk hou nie. Dis 'n vrou wat 'n kerk begin. En hy sê, moet haar nie vergeet nie. Sê vir haar ook, ek stuur groete. Sê asseblief namens my groete vir die Christen. En dan sê hy, lees asseblief eers hierdie brief daarin julle gemeente. Stuur dan hierdie brief na Laodicea toe om vir hulle te lees.
Ek het ook 'n brief vir die gemeente in Laodicea gestuur en gevra dat dit weer vir julle gestuur word. So stuur hy vir die gemeente 'n boodskap en hy bemoedig hulle uit die tronk uit. En as jy hierdie brief klaar lees, stuur hom vir daai gemeente. En dan skryf hy vir daai gemeentebrief en hy sê as julle hom klaar lees, stuur hom vir hulle. En so bedien hy hulle. En hy sê en o ja, sê asseblief vir Agrippus dat hy moet volhou met die taak wat die Here vir hom gegee het. Hy moet sorg dat hy dit klaar maak. Met my eie handskrif wil ek Paulus julle graag groet. Moet my asseblief nie vergeet waar ek hier in die tronk sit nie. Dink aan my. Mag God vir julle goed wees. Nog meer as wat julle verdien. Mag hy vir julle goed wees, meer as wat julle verdien. Nou hierdie is my een van die mooi boeke waar Paulus al van die einde kom en Paulus weet dat hy te dood veroordeel, Paulus weet hy gaan sterf, of hy gaan doodgaan aan ouderdom, of van siekte, of dalk, jy weet, gaan sterf, maar hy weet, hy gaan nie sommer weer die tronk uitkom nie. Hy was onder huisarrest vir baie lank ook gewees, en soos hy gestuur van een eiland na ander, maar hy het nie dat dit, waarin hy gesit het, hom ooit beïnvloed van die groter prentjie vir wat God hom geroep het nie. Ons het soms die gewoonte om omstandighede te wil regpraat met woorde soos as die kinders 'n vaas laat val, dan sê ons ag moenie worry nie. Dis alright. Maar hier binnekant weet jy dat daai vaas het jy gekry by jou oorlede tannie en dit is jou kosbaar. Ek baie jare terug. Ek dink nou in 1995. Ja, dit is my finale jaar. Is my groentjie in 'n motorfietsongeluk oorlede, my eerste jaar. En ek vat toe sy liggaam na sy familie toe in Dundee, en ek het nooit vergeet nie, ek het 'n bakkie met 'n canopy geleen en sy liggaam vervoer in sy finale jare te kom deurgevat. So het vroeg daai oggend so by 3 uur se kant by die onderneming aangekom en in reverse en die ouers het daar in die portaal gewag en ek sal nooit vergeet hoe hulle gesit en huil het en pa was self 'n predikant gewees, maar kon hoor waar ek buitekant gestaan het hoe hulle snik en huil. En daai week wat ek al is voor die begrafnis, besoek ons vriende van hulle. En die tannie het 'n muur vol sulke mooi pierentjies van Nederland en Holland. En ek sal dit nooit vergeet nie, soos ons nou daar gaan kuier, vertel sy ons van waar hierdie versamelings vandaan kom. En op 'n stadium gesels ek met hulle en onbewuslik staan ek met my rug na hierdie muur en my rug raak van hierdie pierentjies en dit val af en 'n paar van hierdie pierings breek. Daar was so 'n heilige stilte in daai vertrek gewees. En ek het natuurlik soos 'n wurm gevoel. Ek wou daar uitkruip. Moenie worry nie, alles is alright, maar ek kon sien alles is nie alright nie. Wanneer jou kinders, jy weet, op daai duur tafeldoek, jy weet, rooi koeldrank mors, en daar's gaste, moenie worry nie, alles is reg, maar jy binnekant voel jy karnalie vanaand, as hierdie mense weg is, weet, gaan ek jou nekkie omdraai. Soms wanneer daai kind se koors hoog is, sê ons gerusstellend vir onsself, alles is reg, terwyl ons maar goed weet, alles is nie reg nie. Ek hoop jy
Hoor vanoggend wat ek sê. Ek sien iemand vra my nommer op Facebook. Hulle gaan hom nou weer opplaas. Maar ons kan hierdie saak ook heeltemal anders te stel terwyl ek vanoggend hieroor gesels en hoe kry ons dit reg? Dat selfs wanneer ons deur pyn en deur hartseer en deur bekommernisse fyn gemaal, omgeploeg en uitgebou word, om te kan sê, toe maar, alles is reg. Terwyl ons maar goed weet, dat alles nie reg is nie. Alles behalwe reg is. En dis dalk waar jy nou jouself in bevind. Die antwoord op hierdie vraag sal en behoort 'n gelowige te antwoord deur te sê, ons kan dit sê, want God hou deur sy genade oor my lewe die wag. Baie dankie Marlene dat jy my nommer opsit. En die Bybel sê immers, ook op baie plekke, dat alles reg kan wees. Alles in ons lewens verkeerd. Die Bybel gebruik net 'n ander woord as hy dit sê. Jy moet nou baie mooi hoor, naamlik die woordjie genade. Die woordjie genade. Sjoe. Deur genade bely ek en jy dus, en kan ons sê dat alles tog reg is, as alles dikwels in ons lewens nie reg is, nie alles mooi uitwerk nie. Maar wat hierdie genade vir ons so baie, waarvan ons so baie van praat, hierdie woordjie wat ons soms so maklik oor ons tonge stoot, weet ons nog wat dit beteken? Ek en jy? Kom ons kyk so 'n bietjie vanoggend, en ek wil jou uitnooi na hierdie vraag, en kom ons begin eers om vir mekaar eers dit te sê wat genade nie is nie. Genade is nie net 'n towermiddel wat ons lewens en na ons smaak, hoe ons dit wil hê, verander nie. O nee. 'n kaartjie wat, genade is nie 'n kaartjie wat voorspoed en 'n sorglose en 'n kommervry lewe waarborg nie. Genade is nie iets wat ons in alles suksesvol maak nie. Stef maar, dit voel vir my so teenstrydig, wat ons geleer word. Die hartseer is, dat die groot stroom daar buite, onder die geestelike sambreel, wil jou eintlik uithaal uit die daaglikse sê, man, hoor jy so, alles sal reg wees. Alles gaan net reg wees. Kyk, as jy die Here aanneem, gaan jy die mooiste en die beste en die duurste hê en die meeste hê. As jy hoe dit werk nie. En dis waar baie mense geneig is om kwaad te raak vir geestelike leiers, kwaad te raak vir die kerk, maar hierdie is dan beloof, as ek die Here aanneem, sal alles ons nou net uitwerk en alles sal net reg is. Hier is 'n man met die naam van Paulus, wat in 'n tronk sit, wat vir God soveel werk doen, wat 2000 jaar later, ek en jy nog steeds hierdie geskrifte, herkou aan, en op mediteer. Maar dis 'n man wat ook die genade van God beleef het, ten spyte van sy swaar kry, nog kan sê, alles is reg, al is alles nie reg nie. Die genade van God maak ook alles, en ek wil hê met my hoor vanoggend, iets wat ons in alles suksesvol maak nie. Genees ons nie van alle siektes nie. Genade is ook nie dit wat alles net reg maak nie. Ek wil hê jy moet vanoggend hoor waar ek vandaan kom, want genade egter wel is, vriende,
is alles wat ek en jy in hierdie lewe het en ontvang. Dis genade. Genade is daai snelskrif woordjie. En hoor wat ek vanoggend vir jou sê, vir alles wat God is, en wat hy vir my doen. En hy doen baie vir my en jou. Want genade is die een woord vir alles wat God ook reeds gedoen het in Jesus. En omdat hierdie alles letterlik alles beteken, het genade in jou en in my lewe baie, baie gesigte. Is genade so groot en so omvangryk dat ons dit nie eers vanoggend deur die dag alles kan opnoem nie. Want maar ons kan ons fokus, ek en jy kan ons fokus op hom sit. En kom ons begin te fokus. En kom ons gaan kyk vanoggend dalk net na 3 gesigte. En ek wil hê jy moet hoor wat ek vanoggend vir sê, 3 gesigte van genade. Of kom ons noem dit 3 fasette of 3 eienskappe van God se genade. Te wete genade as vergifnis, genade as 'n krag en genade as 'n belofte. Drie aspekte van God, wat al 3 eintlik vir my op hierdie dag en die begin van 'n nuwe week wat voorlê sê, alles is reg. Al is alles nie reg nie. Genade, eerste eienskap wat ek wil vanoggend vir jou sommer net so 'n bietjie uitlig, is om vir jou te sê genade as vergifnis. Wow. Dit is vir my so mooi, want kom ons begin by genade as vergifnis. Wanneer 'n mens vir 'n slag tot stilstand kom in 'n mens se lewe en vir 'n keer weer ernstig na jouself en na diep binne in jouself kyk, dan besef 'n mens gou dat jou lewe nie voldoen aan soveel drome wat jy vroeër in jou lewe gedroom het nie. Want al daardie verwagtinge wat ek vir myself geskep het, al daardie voornemings wat ek iewerste in my lewe in 'n vroeër seisoen gemaak het, al die veranderinge wat ek sou aanbring, daarvan het niks gekom nie. Ek het toe nie te hard gewerk nie gehou van die voornemings om meer met God besig te wees nie gehou by my beloftes aan my vrou en aan my kinders nie. Dit is wat gebeur, as ek nie eerlik moet wees, wat die realiteit baie keer is, dat dinge net nie uitwerk en gebeur soos ons wou gehad het. Dit moes gebeur nie. En eintlik, vriende, is hierdie saak ernstiger as wat ek en jy dink. Hoekom sê ek dit? Want as ons nie eers aan ons drome wat ons het uitvoering kon gee nie, wat dan van die drome wat God vir jou en vir my instoor het? Wat sal jy vra? Is die droom wat God vir ons gehad het, of het, die antwoord uit God se woord, is eenvoudig. Sy droom vir my, sy droom vir jou, sy droom vir ons was en is, dat ons, en nou moet jy baie mooi hoor, soos Jesus sal word, en soos hy sal wees. Diep nie, groot. En dat ons met eerlikheid en liefde sal lewe. Dat ons sal vergewe.
maklik en gou. Dis belangrik. Dat ek en jy ons sal weggee vir ander. Dat ons sal dien. Nooit ons eie belange sal soek nie. En dit is ongelukkig wat so baie keer gebeur. Voldoen ons hieraan? Nee, nie een van ons nie. Ons voldoen nie aan God se droom vir ons nie. En as ek dit sê, dan sê ek dit met tong in die kies, want ons mis dit baie. Nie eers aan ons eie drome vir onsself neem gestalte nie, realiseer nie. En wat maak God? Oordeel hy ons? Straf hy ons? Straf hy? Sê hy, nee wat, jy is nie volmaak genoeg nie? Aanvaar nou maar net, jy voldoen nie aan my vereistes nie. Dink jy vir een oomblik dis hoe God is? Nee, Boeta, sy sal luister vanoggend, wat God doen, hy is jou en my begenadig. Jo, en ek kan dit nie oorbeklemtoon nie, hy gee ons genade, genade wat vergifnis genoem word. Dis een van sy eienskappe. Ja, wanneer ons verkeerd is, wanneer ons gewetens ons aanspreek en veroordeel, wanneer ek en jy, wanneer ons besef, eintlik is alles tussen God en my verkeerd. Tussen my en God verkeerd, dat daar soveel in my lewe verkeerd is, dan kom God met hierdie verrassing. Hy kom met genade na jou en my toe as vergifnis. Ek verdien dit nie. En hy sê alles, al is alles met jou verkeerd, my kind, is alles reg. En ek wil vanoggend vir jou sê, hier is my genade. Dis wat God sê. Neem dit net stewig. Dit is nie 'n verrassing nie, vriende. Dat God van ons verwag om eerlik, liefdevol, gehoorsaam en in vrede met ander moet lewe nie. Dis uitermate wat God van jou en my verwag. Want hy kom en hy gee vir my, hy kom en hy gee vir jou alles wat ons in hierdie dag nodig het. Wat wel verrassend is dat God deur Jesus vir ons sê, jy het nie eintlik een van hierdie dinge gedoen wat ek gevra het nie. Alles is verkeerd, maar alles is reg. So kom jy en ontvang jy my genade vandag as 'n eienskap van my aan jou as vergifnis. Dan kom die Here, en as ek aan genade dink, dan dink ek aan genade van vergifnis en genade as 'n krag. God se vergifnis maak my en jou sterk. Want wanneer 'n mens hoor dat jy nie veroordeel kan word vir dit wat jy is nie, dat geen skuld jou kan seermaak nie, dat alles wel is, al is dit eintlik nie, dan kry 'n mens hierdie krag om hierdie pad van God, saam met God, in die lewe te begin stap. Nie dat ons maar kan dink dat God alles toelaat, nie in sy wese heilig is, en nie van ons verwag dat ons heilig moet lewe nie, want dit is wat God tog van jou en my verwag. Maar ek wil verder gaan sê, die genade beteken dat God, al is alles aan my kant nie reg nie,
en aan jou kant nie reg nie. Ons tog gebruik om die regte dinge te doen. 2 vinnige voorbeelde. Petrus kom en hy verloon Jesus. Hy doen verkeerd en hy verbreek 'n belofte. Maar daar bly dit nie. Kan jy onthou wat Petrus se doen nie? Maar hy kry berou. Hy aanvaar die genade wat hom aanvaar. En ek wil vanoggend sê dat ek en jy dit moet aanvaar vanoggend. Ons moet dit vat en ons moet dit ons inmaak. En hy aanvaar hierdie woord van genade wat sê dat alles reg is. Al is alles nie reg nie. Petrus kom en hy besef dit. En hy kry krag om God se apostel te word. Neem Paulus. Ons het nou van hom gelees. 'n groot vervolger van Christus. Hy kom en hy vervolg die Christen, hy maak hulle dood, hy martel hulle. Man wat bloed op sy hande het. En daar kom God en hy konfronteer hom op die pad van na Damaskus. Sê God vir Paulus dat alles Paulus eintlik reg is, al is dit beslis nie. Want in vergifnis en deur vergifnis ontvang hy krag om die evangelie in die wêreld in te neem. Genade vanoggend vir jou en my as 'n krag, is krag wat ons van God ontvang om ons nader aan hom en aan sy beeld te kan bring. Wat sê ek vir jou? Dit is nie fisiese krag wat ons ewe skielik in staat stel om nou alles reg te doen nie. Powers wat ons sommer nou ewe skielik kry nie. Nee. Wanneer ons hoor alles is reg. Wanneer ek dit hoor, word ons as mens bevry van my mislukkings. Die krag en die krag wat jy gebruik het om jou te dra, word losgemaak in jou. God wat jy nou kan gebruik om na God toe te lewe. Of om dit dalk net 'n bietjie anders te vanoggend te stel. Wanneer God die mens regverdig verklaar. Jou sonde vergewe. Is ek in jou pad na heiligmaking toe. Ja. As ek en jy die boeye van sonde en die kettinge van veroordeling deur God afgehaal word, kan die krag wat gebruik was om daardie boeye self af te probeer kry, gebruik word om nie anders na God en die mensdom rondom my te begin lewe. En dis wat die Here vir my vra. Dis wat die Here eintlik op ons harte kom druk. Dit is 'n genade van vergifnis, is 'n genade van krag. Dan 'n eienskap wat vir my so mooi is genade vir jou vanoggend en vir my vandag as 'n belofte. Kyk, laat ek en jy dalk ten slotte bietjie stil staan en 'n bietjie kyk na hierdie genade as 'n belofte en as ek en jy maar net vanoggend dit kan hoor en verstaan. Ek en jy het soms 'n wanhopige behoefte aan beloftes. Veral beloftes wat sê dat ons toekoms, ons môres
beter as ons gister sal wees. Want ons môres lyk maar donker. Baie van ons wat vanoggend luister en jy wat dalk luister sê, my toekoms, my môre lyk teleurstellend, angstig, ek is depressief oor hierdie week, ek is depressief oor hierdie jaar. Ek dink ons hoef baie hieroor uit te brei nie. En dit is daarom veral aan mense soos ons, ek en jy wat in 'n liggaam woon, wat dalk nie meer bewus is van God se goeie voornemings met die toekoms nie. Wat Paulus hier sê, die genade van God, Stefan, sal met jou wees. Benny, die genade van God sal met jou wees, Susan. Met ander woorde, hier is genade. Genade as 'n belofte vir jou en my. 'n Belofte wat sê, al kon jy vandag nouliks bybly, al voel jy dat jy dit vandag amper nie gaan maak nie, môre sal dit beter gaan. Want jou toekoms is in my hande. Al lyk dit alles vandag nie reg nie, wil ek vir jou sê, dat hier's 'n belofte wat sê, dit sal beter gaan. So hierdie genade as 'n belofte, Boeta, Sissa, is dus die krag om nou te leef asof môre alles reg sal wees. Al is alles nie vandag reg nie. Hierdie krag word egter nie gebore uit 'n wanhoopige voorgevoel of maar net 'n blinde vertroue in die toekoms nie. Ek wil vir jou sê vanoggend, nee, dit is 'n krag wat gebore word uit 'n krag van Jesus se opstanding. Want sy opstanding was 'n bewys dat God ons krisisse, ons nederlaag, ons pyn, ons stikken, omsit in oorwinnings. Want môre is in God se hand. Wanneer dit soms vir ons voel die lewe is 'n swart blok van wanhoop vasgevries, wanneer ons voel daar is geen oplossing meer nie, dan kom Paulus en hy sê, mag die genade met julle wees. Genade wat hierdie wonderlike belofte is, dat ons toekoms, my toekoms en jou toekoms in hierdie dag, voor ons oop lê, want daar, in die môre en in die oormôre sal God sorg. Want dit is die belofte vir my en jou. So ek wil vir jou sê, wat maak God se genade vir my vandag so verstommend? Wat maak God se genade vir jou, juis nou in jou lewe so verstommend? Dit is verstommend omdat dit teen alle gesonde verstand indrys. Gesonde verstand sê, daar is te veel verkeerd in ons lewens om te voldoen aan dit wat die heilige God bied. Nou ja, genade is vergifnis, sê dan, alles is reg, al is alles nie reg nie. Is dit nie mooi nie? Want God het lief. God veroordeel nie. Hierdie gesonde verstand sê, ons is swak, te menslik om beter en anders te wil lewe. Maar genade as 'n krag vanoggend in jou en my lewe sê, alles is reg, al is alles verkeerd, want God sal die krag gee vir my pad. God sal die krag gee vir jou pad.
my gesonde verstand sê vir my, ons is vasgevang in 'n groef van nutteloosheid. Uitgeworpe aan 'n donker toekoms. Maar genade as belofte sê dat al lyk alles verkeerd in jou lewe, ons kan op God hoop vir 'n beter môre. En laat ons maar weer vir mekaar sê, genade maak nie alles reg nie. Maar God se genade maak dit moontlik om te lewe, maar dit moontlik om die mooi in die lewe te sien en te ervaar. God se genade wys ons dat dit reg is om te lewe. Al is dit nie reg. Al is alles nie reg nie. So vir my om dit te sien, is God se genade 'n verrassende krag in ons lewens, wat ons help om die werklikhede van treurig wees en soms tragies in die lewe werklik te wil raak sien. Om soms die seer, sy van die lewe wat ons aan ons lywe voel, wat jy elke dag beleef dalk, maar tog diep binne in jou te weet dat dit reg en goed is om op God se aarde te wees. En dit is my voorreg om vanoggend te sê dat sy genade is vanoggend vir my genoeg. Genade van vergifnis, 'n genade van krag, 'n genade van belofte. Vir my om vanoggend, jy vanoggend, hierdie te kan vat en op dit te kan staat maak. Uit my huidige, in my huidige, waar ek hierdie gevoel van nutteloosheid het, onsekerheid oor my toekoms, lê daar die sekerheid wat genade het vir my vergifnis en krag en is beloftes. En vandag, Here, bid ek vir haar en hom om in hulle lewens te beleef en te ervaar hoe groot is die genade. Om deur, Here, 'n nuwe bril te kan kyk. Die toekoms in te kan kyk en te besef vandag die werklikheid van genade. Die werklikheid van vergifnis, die werklikheid van krag en die werklikheid dat U vir ons beloftes het. Ten spyte van al is alles nie reg, is alles reg. Here, seën hom en haar. Omvou hulle met krag en met liefde en met heerlikheid, sodat hulle paie sal wees van uitstaan te midde van die swaar kry. Vader, dankie vanoggend. Dankie vanoggend vir genade. Dankie dat ek uit dit wat ek tans myself in bevind, kan sê, U is my genoeg. Mag sy genade met jou wees. In Jesus se naam. Amen. Dit is baie lekker gewees om vanoggend saam met jou te kon kuier en dankie vir jou wat saam ingeskakel het en mag jy een besonderse dag geniet. Onthou jy die boodskap hier is beskikbaar op Telegram en natuurlik ook op my WhatsApp groepe en ek plaas dit nou op YouTube en sal deur die loop van die middag ook op TikTok wees. Dit was baie lekker gewees om saam te kuier. Ek kyk uit om vanaand, Sondag 8:00 weer so saam met jou te kuier. Geniet hy skaapboutjie
en wees, ek het die ander dag gesê, geniet die skaapboutjie of jou varkboutjie, of mamma se boutjie. Het die mense my uitgehaal, want hoe kan ons vark eet? Ai, toe, dog ek, oh my word, partykeer kan mense goeie swydsverband uitruk, maar in elk geval, dit was baie lekker geweest, om vandag saam met jou te kuier, en geniet die middag, sien jou vanaand, goedheid en guns, God bless.